Een van die mees bekende vrae wat gevra is, wat tot vandag toe nog gevra word en wat baie moeilik reguit of bevredigend beantwoord word, is die vraag oor waarheid. Wat is waarheid? Spreuke 23 vers 23 sê: "Hou by die waarheid. Moet daar nie van afstand doen nie. Hou by wysheid, by selfbeheersing, by insig." So hier kom in die lig van wat ons reeds gesê het oor wysheid, dat waarheid self ook hier hande vat met wysheid en insig, selfbeheersing. Dit is dinge wat van 'n mens iemand maak wat op die pad van waarheid kan loop. En in Johannes 18 vers 37 en 38 sien ek daar word onder andere gesê, die Here Jesus self aan die woord natuurlik: "Ek moet oor die waarheid getuienis aflê. Hiervoor is ek gebore en hiervoor het ek na die wêreld toe gekom. Elkeen wat aan die waarheid behoort, luister na wat ek sê." Nou hy was natuurlik besig om met Pilatus te praat en daar kom die vraag wat oor al die eeue nog steeds weer klink. In vers 38 sê Pilatus vir Jesus: "Wat is waarheid?" En op die ou einde kan waarheid seker nie net 'n klomp feite wees nie. 'n Klomp dinge wat gesê word nie, want iemand anders kyk daarna en het 'n ander opinie daaroor. Dit is miskien goed om te aanvaar dat waarheid eintlik 'n iemand is. Soos in Johannes 14 vers 6 praat Jesus met Thomas en hy sê daar vir hom: "Ek, Jesus, die een wat van God afkom, ek is die weg en die waarheid en die lewe." So dit is wat eintlik Christus se koms na die aarde aan die mens bekend kom maak. Hy sê niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. So word Jesus die brug tussen die mens en God. Hy wat die waarheid is. So bring hy die weg en die weg na die lewe na die mens toe. Die waarheid van God. En dit is seker baie belangrik om in alles wat ons doen die waarheid daarvan te probeer verstaan, te erken, te soek. Maar kom ons onthou, die eintlike waarheid is iemand en die persoon van Jesus Christus, die een wat God se waarheid in ons lewe wil wees. Loop mooi.